Die bejaarde se soms vervelige dag word deesdae opgevrolik met 'n besoek aan 'n kleurvolle sensoriese kamer. Die aftreeoord noemde die plek waar herinneringe opgediep word. Die sentrum bestaan uit 4 huisies wat opgerig is op 'n houtdek in die middel van die ouete huis se eenheid vir verswakte bejaardes. En is elk volgens 'n spesifieke tema ingerig met speelgoed en selfs 'n sandpit. Hierdie voorskoot speel 'n groot rol in die sensoriese kamer. Elke voorskoot bestaan uit verskeie teksture. Sommige het byvoorbeeld klokkies aan en dit help veral mense met Alzheimer se sintuie te stimuleer. Omdat ek 'n begrafnisondernemer is, kom ek in Alzheimer eenhede en ek sien hoe hierdie mense letterlik net sit en wag om dood te gaan. En ek het net gedink daar moet iets wees wat 'n mens kan doen om hulle 'n bietjie lewenskwaliteit te gee. Denise Milson is 82 jaar oud en sê die kamer beteken vir haar besonder baie. Vooral wanneer sy soos in haar jeug 'n groot hoed kan opsit en 'n string parels kan dra. It makes me think of how very blessed I have been. And that's good. It's good for the soul. Sedert die opening van die kamer verlede Saterdag is daar 'n groot verandering in die eenheid. Dit gee vir hulle weer onder mekaar dinge om oor te gesels. Hulle ontdek weer goeders wat hulle lankal van vergeet het en hulle kan weer stories van die ou dae uithaal. Sy sê sulke kamers wat oorspronklik in Nederland posgevat het, behoort ook in ander huise vir bejaardes aangebring te word. Mia Slabbert, Enies, Pretoria.